Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het jy ooit lus gevoel om net op te gee? Miskien was dit omdat jy nie antwoorde gehad het vir 'n sekere probleem nie. En hoe harder jy probeer het om dinge te maak werk, hoe erger het dit geword. Reg deur die Ou Testament sien ons hoe die Israeliete telke male moedeloos geword het en wou moed opgee. Maar weet jy wanneer het dit gewoonlik gebeur? Dit het gewoonlik gebeur wanneer hulle hul vyande met hulself begin vergelyk het, in plaas van met God. En miskien kan jy vandag daarmee vereenselwig. Vergelyk jy jou probleme met jou eie vermoë in plaas van met God se vermoë? Weet jy hoe groot God is in jou oë? Kyk hoe groot die probleme is wat jou werklik moedeloos maak. Want as die probleme in jou lewe jou vinnig moedeloos maak en tot wanhoop bring, dan het jy heel waarskynlik onderskat hoe groot en magtig die God is wat jy dien. Onthou waar jy vandaan kom en hoe ver jy al gekom het. Dink terug aan hoe goed God al vir jou was en hoeveel keer hy al vir jou in die verlede deurgekom het. As God jou tot hier gebring het, hoekom sal hy jou nou los? Hy is nog nie klaar met jou nie. Daarom bemoedig die woord ons in Galasiërs 6 vers 9: en laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Ek en jy kan nie iets dwing om te gebeur buite die seisoen wat dit in moet gebeur nie. Maar wat ons kan doen, is om getrou te bly in die wag. Jy is dalk nie vandag waar jy graag wil wees nie, maar ek is seker jy is ook nie waar jy was nie. God is getrou. Vertrou hom dat hy elke belofte wat hy jou gegee het in vervulling sal bring. Here, help my om U te vertrou met my toekoms. En wanneer ek oorweldig word deur probleme, herinner my aan hoe groot U is en hoe U my nog elke keer deurgedra het. In Jesus naam bid ek dit. Amen.